Geliefdes in ons Here, goeienaand, baie hartlik welkom by hierdie Pinksterdiens, die 26ste Mei 2020, ons Pinkster in die tyd van die Grendelstaat waarin ons is. Mag die Here hierdie diens ook vanaand baie ryklik seën. Ons is besig met die reeks oor die werking van die Heilige Gees en vanaand dan in besonder oor die Gees wat ons lei in alle waarheid. Ons gebed dan dat die Here ook tot sy eer en tot uitbreiding van die koninkryk hierdie reeks diensbaar sal maak. Voor die prediking dan, kom ons word eers stil voor die Here. Onse Vader in die hemel, Here, U die almagtige, die groote God, ons aanbid U en bring ons hele wese in lofsang tot U. U wat groter is as wat aan ons ooit kan dink. U wat die ruimtes beslaan waar ons maar net ons asem kan ophou oor die grootheid daarvan. En tog U die Here wat so lief is vir ons, dat U U seun vir ons gegee het, en vir ons deur die Heilige Gees hierdie waarheid in ons harte kom bevestig, sodat die seun en die kruis en die opstanding en die leë graf maar nie net verhale is wat iemand iewers vertel het nie, maar die werklikheid van lewe, die werklikheid van God in ons, die werklikheid dat ons ook met vrymoedigheid kan lewe, op weg na die hemelse huis, waar die seun ook vir ons plek berei. Ons dank U dan vir die besondere geleenthede wat ons het, om ook in hierdie Pinkstertyd U woord te kan hoor. Ons wil vra dat U vanaand dan ook vir ons ryklik sal seën, in die aanhoor van U woord, wil U U woord vir ons oopmaak, oopbreek, wil U self ook dan vir ons die grond voorberei, waar die saad in gesaai word, sodat hieruit ook heerlike vrugte sal kom. Ons vra dan dat U self dan vanaand in ons midde sal spreek, as ons bid, o Here, dat die genade, die barmhartigheid en die vrede van U, o God en Christus Jesus ons Here, dit alles deur die werking van die Heilige Gees, ook nou in ons midde sal wees. Amen. Geliefdes, ons skrifgedeelte is vanaand Johannes 16, ons het ook gisteraand Johannes 16 gelees, ons gaan vanaand vanaf die 12de vers lees, Johannes 16 vanaf die 12de vers, dit is deel van die laaste onderwysing wat die Here Jesus vir sy disippels gegee het, voordat hy gekruisig is, en waarin hy ook vir hulle die besondere belofte van die Heilige Gees gegee het. Johannes 16, ons lees saam vanaf die 12de vers. Nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nie nou dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Ons lees tot sover, ons gebed dat die Here so bevestigend deur sy Heilige Gees hierdie woord in ons harte sal plant. Vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Sal hy julle in die hele waarheid lei. Liewe gemeente, die belofte wat die Here Jesus aan sy kerk gegee het, dat hy sy Heilige Gees vir ons stuur om ons in die hele waarheid te lei, is een van daardie beloftes in die Bybel wat ons regtig met geweldige erns moet koester. Want dit was nog altyd so, dat die Satan, die kerk en die gelowiges van die waarheid wil wegneem. Want wanneer die waarheid vermink word,
is dit niks anders as 'n krenking van ons Here Jesus Christus nie. Want die Here Jesus het vir ons so duidelik geleer, Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Die Here Jesus wat sê, hy is die waarheid. En daarvan hou Satan nie. Inteendeel, hy het probeer om hierdie waarheid dood te maak. En gedink, hy kan hom in 'n graf hou. Ja, die Here Jesus, sy godheid, sy redding, sy heerlikheid, sal deur Satan en sy trawante altyd probeer toegesmeer word deur die leuen. Daarom waarsku die Here Jesus dan ook vir ons in Johannes 8 vers 44 vir die groot gevaar wanneer ons nie uit die waarheid uitleef nie. Julle het die duiwel as vader en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leuenaar is en die vader daarvan. Die Here Jesus wat eintlik hierso sê, die duiwel is die pa van lieg. En daarom staan hy direk teenoor die waarheid. Hy kom met leuens. Dink maar hoe hy die Joodse raad 'n leuen laat verkondig het, dat die Here Jesus nie werklik uit die dood uit opgestaan het nie, maar dat sy liggaam gesteel is. Dis natuurlik 'n leuen wat vandag nog in baie forme onder ons lewend is, selfs onder teoloë wat hierdie gedagte verkondig, dat die Here Jesus het nie regtig fisies uit die dood uit opgestaan nie. Soms kom die Satan met halwe waarhede. Dink maar hoe hy vir Eva om die bos gelei het met daardie vraag in die paradys. Is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? Ja, hy gebruik al God se woorde, maar hy verander daaraan. Hy verander die een boom wat God gesê het na al die bome en dan het hy skielik 'n invalshoek. Ons moet weet dat Satan self so slinks is, dat hy die Bybel gebruik om die waarheid te verdraai. Met die Here Jesus se versoeking in die woestyn, en Satan daag ook daarop, dan versoek hy die Here Jesus met Bybelverse. Hy haal Bybelverse aan om vir die Here Jesus te sê, maar daar staan mos geskrywe, u kan mos hierdie klippe brood maak, u kan mos van die tempel se dak afspring. Dan moes die Here Jesus vir hom sê, daar staan ook geskrywe. Daarom, liewe broeder en suster, hierdie wonderlike troos uit die Bybel, dat die Here vir ons beloof, dat die Heilige Gees ons in die hele waarheid sal lei. En dit is so belangrik, die hele waarheid, nie leuens nie, nie halwe waarhede nie, nie waarhede wat ons pas nie, maar die hele waarheid, want die hele waarheid bring ons by Jesus Christus uit, wat die waarheid is. Maar hoe doen die Heilige Gees dit, geliefdes? Wanneer ons na ons teks kyk, dan sien ons dat die Here Jesus hierso voor sy kruisiging dan vir sy disippels sê dat hy nog baie dinge het om vir hulle te vertel. Hy het nog baie dinge om te sê, maar julle sal dit nie nou kan dra nie. Want op hierdie stadium is die disippels se fokus nog op die feit dat die Here Jesus weggaan. Hulle hartseer dat Jesus nie meer daar gaan wees nie. En ook op hierdie stadium is die heilswerk van die Here Jesus, die kruis, die opstanding, die hemelvaart, die sit aan die regterhand van God, die uitstorting van die Heilige Gees, nog nie voltooi nie. Dit moes hulle ook eers sien, die werklikheid daarvan beleef, en van daar dan die waarheid dan uitdra. En uiteindelik dan, as die Heilige Gees uitgestort word, liewe broeder en suster, dan word die disippels die draers van die boodskap van Jesus Christus. Hulle sou die woord van die Here begin verkondig, wat uiteindelik oor die hele wêreld sou gaan. Die apostels sou insig kry by die Heilige Gees om hulle evangelies te skryf, die briewe aan die gemeentes te skryf. En wanneer 'n mens na hierdie geskrifte gaan kyk, liewe broeder en suster,
En jy sien die detail en die struktuur. En ons as gelowiges beleef die lewende woorde van die lewende God. Dan besef 'n gelowige dat hierdie disippels het hulp gehad. In Johannes 14 vers 26 het die Here Jesus gesê, maar die trooster, die Heilige Gees, trooster hier, ons het gisterand ook daarna gekyk, die Griekse woord, die parakletos, 'n advokaat of ook 'n helper, die helper, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Die lei en die waarheid van die Heilige Gees koppel die Here Jesus hier aan die werking van die disippels om te sê, die Heilige Gees sal julle lei en hy sal julle herinner. Ook sal julle oor die toekomstige dinge kan spreek, want dit is wat die Here Jesus dan ook beloof het. Hy sê hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig, vers 13 soos ons saam gelees het, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Dis deur die Heilige Gees wat die apostel Johannes op die eiland Patmos uiteindelik die openbaring van die Here gekry het, om ook die toekomstige dinge van te vertel, neer te skryf en die boek Openbaring neer te skryf. Geliefdes, maar die Here Jesus maak dit egter vir ons baie duidelik, dat die Gees se werk op aarde is om Christus se verlossingsdade te verkondig. Dit het ons gelees, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek. Vers 14, hy sal neem wat aan my behoort en aan julle verkondig. Die werk van die Heilige Gees, liewe broeder en suster, is om die waarheid te proklameer, en dit is Jesus Christus. En dis daarom veral vanuit hierdie gedagte, wat ons so 'n bietjie moet stilstaan, en net bietjie bedink, hoe die Heilige Gees die Here Jesus verkondig. Dis veral in ons kerke, miskien in die gereformeerde lyn, waar daar baie keer 'n onderwaardering is vir die werk van die Heilige Gees. Asof hy net 'n tipe van 'n aanhangsel in ons teologie is. Ja, hy's daar, maar ons besef nie werklik die geweldige grootheid van die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees is God. En sonder hom sou Jesus Christus nie vir ons werklikheid gewees het nie. Ja, ons sal kan weet van Jesus. Ons sal kan Bybel lees, sal al die verhale lees. Maar daardie liefde vir ons Heiland, ons soeke na sy wil, ons gehoorsaamheid aan Jesus, die Bybel lees en die bewustheid van dit is God se woorde, dit is lewende woorde. Dit is die lewende Jesus wat opgestaan het uit die dood. Dit sou eenvoudig nie gewees het as die Heilige Gees nie vir ons daardie oortuiging van die waarheid in ons harte gegee het nie. Aan die ander kant, as die Heilige Gees ons lei in die waarheid, is daar natuurlik ook 'n groot gevaar wat ons onder baie kerkgroeperinge kry, wat ons kan noem die oorwaardering van die Heilige Gees. En dit is dan asof die Heilige Gees dan 'n towergees is, of 'n genie, waar jy die lampie vryf en dit verskyn tot jou diens. 'n Mens moet baie versigtig wees met hierdie tipe van praktyke. Iemand sal byvoorbeeld wonder of hy 'n meisie moet uitvra, en dan ry hy in die straat en hy sien hierdie vreemde blou gebou en hy sê, die meisie het blou oë, dis 'n teken van die Heilige Gees. Dit is om die Heilige Gees te gebruik, ja, as 'n tipe towergees, om die lampie te vryf, dat dit maar net kan uitkom. Want die Gees, en dis die belangrike broeder en suster, sy waarheidsleiding is alleen gerig op Jesus. Die Gees bring nie nuwe openbaringe nie. Daarom is dit uiters belangrik om die leiding van die Heilige Gees dan ook altyd te koppel aan die woord van die Here, aan die Bybel. Dit is waardeur hy sy leiding gee. In Hebreërs 1 vers 1 skryf die Hebreërs skrywer,
Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Die woorde van God het tot by ons uitgekom deur die Seun. En dan lees ons ook 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee. Hier die woord ingegee, die Griekse woord hier, die theopneustos, wat letterlik beteken, God het sy asem as ware daar ingeblaas, ingeadem, dis waar ons woord vandaan kom, die skrif is geïnspireer, die Heilige Gees gee lewe aan die skrif, dis nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Die Here rus ons deur sy Heilige Gees toe, en dit via die woord. 2 Petrus 1 vers 19, ook 'n baie belangrike teks. En ons het die profetiese woord, wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in die donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Terwyl julle veral dit moet weet, sê die skrif, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. Die Gees vertel net van Jesus, wat hy gehoor het by Jesus. En dit vind ons in die Bybel. As ons dit sê, liewe broeder en suster, dan is dit ook waar dat ons moet besef en verstaan, dat ons nie die Heilige Gees in 'n boksie moet vasvat en sê, dit is nou presies hoe die Heilige Gees werk nie. En ons weet nou presies, God se Gees werk binne hierdie raamwerk nie. Die Here Jesus het dit baie duidelik vir Nikodemus gestel in Johannes 3 vers 8. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. God se Gees werk nie met punte 1 tot 10 nie. Maar God se Gees werk ook met elke mens verskillend en anders. Daar's verskillende nuances deur die werking van die Heilige Gees. Ons glo dat die Here die Gees kan gebruik, of mense kan gebruik, die Heilige Gees mense kan gebruik om die waarheid aan ons oor te dra. Die Gees kan ook ons gewete gebruik, miskien net hier in Akkies, ons gewete, daardie stemmetjie in ons, is nie die Heilige Gees nie, want ons gewete is ook maar gebroke en stikkend deur die sondeval, maar die Heilige Gees kan hierdie gewete ook reinig en in sy diens stel, dat ons ook sy waarheid moet hoor. Die Here kan deur sy Gees omstandighede gebruik, om byvoorbeeld deur omstandighede tot ons te praat, maar, en dit is die groot maar, dit alles moet in ooreenstemming wees met die woord van God. Wat is waarheid? Die filosofe argumenteer baie oor waarheid. As ons by die kruks van waarheid kom, is dit Jesus Christus, en dan bly daar een toets oor. Ons gaan terug na God se woord toe. Want die Gees sal nie vir ons iets sê wat Jesus nie gesê het nie. Ons waak daarom ook om onsself te gebruik as die maatstaf om waarheid te soek. Met ander woorde, ek wil weet wat is waarheid, en ek soek na die waarheid. En dan wil ek graag sekere iets as 'n waarheid hê. En dan gebruik ek die Heilige Gees maar net om hom aan te hak aan hierdie waarhede wat ek graag wil hê, moet waar wees. En dan sê ek, die Heilige Gees het dit gesê. Ons mag nooit onsself as die bron, die basis gebruik, die toets waarin ons waarheid toets nie. Maar wat die Heilige Gees vir ons sê, gaan toets ons altyd aan God se woord.
Uit dit alles, liewe broeder en suster, wil ons dan uit hierdie gedeelte vanaand twee gedagtes sterk beklemtoon, twee aspekte wat baie belangrik is. Gebed. Daarmee kom ons in afhanklikheid voor die Here staan. Daarmee het die Here ons uitgenooi, bid om die Heilige Gees. Ons kom staan voor die Here en sê, Here, ons soek die waarheid. Help ons asseblief hierin. Kom ons by die Gees ook om in ons eie lewe 'n biddende kerk van die Here te word. Die tweede aspek is die bestudering van God se woord. Want daarin is die waarheid, die woorde van God, die openbaring van Jesus Christus. Daarin leer ons wat die Heilige Gees ook vir ons lei as waarheid. Ons moet versigtig wees vir woorde wat uit die Bybel uit aangehaal word. Ons moet dit ook self aan die Bybel gaan toets. Want baie keer haal mense woorde aan as waarheid, en dan is dit nie waarheid nie. Dit is net gedeeltetjies of goed wat ons pas. Ons onthou daarom wat die Here Jesus gesê het vir Satan, daar staan ook geskrywe. Biddend, en terwyl ons God se woord bestudeer, so lei die Gees ons in die waarheid. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Onse Vader, baie dankie vir u Heilige Gees. Ons leef in 'n tyd waar die waarheid so aangeval word. Stuur die Gees, stuur die waarheid, dat die ons lei. Laat ons biddend voor u bly, u woord hoor, telkens bewus wees, dat die Gees van die waarheid spreek die woorde van die waarheid. Die woord, Jesus Christus. Daarom, o Vader in die hemel, bid ons dan ook vanaand, dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van u, o God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met elkeen van ons sal wees en bly. Amen.